Grey Heron Flyby scored 12. It's gold for a 5-star worker. Well done, Renata Ewald. Ongelooflike mooie lig op die voel. Ek hou van die vlerk wat in die water raak. Baie mooi raak gesien. Die kompositie werk baie goed, prachtige kleure. Ek dink is regtig baie goed gedoen. This is How It's Done, scored 13. It is a CRM for a 5-star worker. Well done, Gerard Geldenhuis. Baie, baie mooi lig op die voel en die feit dat die water so van die poot afdrip. Dink ek werk baie mooi, oogkontak, die vis in die bek. Alles werk net baie mooi saam. Ek dink is goed raak gesien en die timing was perfect geweest. Baie mooi gedoen. By die water het 10 gekry, dit is silver vir 'n 5-ster werker. Die rooibokkie by die water, ek hou van die twee voeltjies in die agtergrond, ek dink dit dra by. Die kleure is baie mooi contrasterend, die blauw en die oranje is. Dit voel net vir my asof die bokkie bietjie oversharpend is. Van al die haare op die nek, ek kry net die gevoel, hy is bietjie oversharpend en daar is effens halo wat begin vorm op die horings, vooral aan die skadu kant van die horings, is daar definitief halo wat begin vorm daar, so kyk maar net weer na die verwerking. Eikies for Mum scored 11. It's gold for a 5-star worker. Well done, Johan Meiberg. Ongelooflike mooie interaksie tussen die kleintjie en die leperwyfie. Ek hou baie van, ek dink die oomblik is baie, baie goed vastgevang. Ek hou van die gras wat voor en achteruit fokus. Het is sterk wat afgesny is, plan my glad nie. Ek dink het gaan absoluut oor die interaksie en ek dink dit is ongelooflike mooi leperfoto. The Sentinel scored 9. It's bronze for a 5-star worker. Mooi foto van die Bobbejaan, weer eens mooi lig, ek hou van die blauwe agtergrond. Daar was ongelukkig heel wat noise in die blauwe area en vooral in die skadu kant, wel eindelijk recht rondom die Bobbejaan, vorm daar een halo. So ek dink weer eens, kyk na die verwerking, ek dink dit kan ook opgelos word, so is een mooi foto, maar ek dink die verwerking het jou in die steek gelaat. Kinneveld scored 10, it's gold for a 3-star worker. Well done, Anton Pieters. Ja, mooi close-up van die Kinneveld's kop. Hy is echter vir my nie altemaal skerp nie, en daar is ook heel wat noise in die achtergrond. Ek dink weer eens, probeer kyk na die verwerking, ek kan dat ook doen met 'n bietjie meer contrast. Maar mooi blauw kleure, ek hou daarvan. Flamingo scored 11, it's gold for a 5-star worker. Well done, Sadie Glibbery. Mooi laatmiddag lig vir Flamingo, en ek hou van die refleksie. Ek dink die contrast is daar een bietjie te hoog. Daar is gedeeltes in die witte wat een bietjie uitgebrand is, vooral op die laar gedeelte van die nek. En weer eens, ek dink ek is een bietjie oversharpend op die Flamingo, so kyk maar weer na die verwerking. Lilac Breasted Roller scored 11, it's gold for a 5-star worker. Well done, Segwart Graupner. Ek dink die foto is iets wat onderbelig, prachtige kleren, ek dink die kleren is well saturated, ek dink dit baie mooi, maar ek dink die foto is iets wat onderbelig en daar is nie erg lig op die oog nie, en die foto is ook baie in die middel van die foto, ek dink mens kan heel wat krop om die impact te verhoog. Mum's Ear scored 11, it's gold for a 5-star worker, well done Charles de Beer. Mums Eer, weer eens baie mooie interaksie vastgevang, ek hou van die foto, goeie oomblik, goeie storievertelling. Ek sal ook die maase haare in die linkerkant te boons doe, ek een bietjie donkerder maak, ek trek so bietjie aandag af, of krop dit ook uit, maar ek dink dit is 'n goeie storievertel foto. Lion Cup in Rain, scored 11, it's gold for a 5-star worker, well done Audrey de Beer. Ja, dit is, ek hou van die oogkontak met die leeuwkie, ek vang dadelijk jou oog, die mens kry die foto's nie, heeltemal skerp nie, maar ek dink dit kan dalk net jou haare wees wat nat is, as mens kyk na die snorbaard, dit lyk het redelijk skerp en fokus in die oogies ook, so, mooie dag gesien, ek hou van die kleure, ook een goeie story vertel foto. Yellow Bill with Fish, scored 13, it's COM for a 5-star worker, well done Karen Kroek. Ja, weer eens een prachtige actiefoto hierso. Ek hou van die oomblik wat vastgevang is, perfect uitgevoer. Min wat ek kan sê om dit te verbeter. Exposure is daar, die actie is daar, focus is daar, baie mooi skerp, baie mooi gedoen. Sunset Dawn scored 11, it's gold for a 4-star worker. Well done, Leonie Brits. Sunset Dawn, mooi landskap by Lake Panic, een van my gunsteling plekke daai, mooi raak gesien, is lekker om my landskapje ook te neem terwyl jy wag vir die voels en die aksie, ek hou van die wolke, ek hou van die refleksie, mooi gedoen.
Neeshoring het 11 gekry, dis goud vir 5-ster werker, baie geluk Karin Dubois. Neeshoring is dan baie mooi uit van die donker achtergrond. Oogie is baie mooi skerp, foto met impak. Ek dink is redelijk goed uitgevoer. Die donker achtergrond en die natuurafdeling, ek sien sies onnatuurlik nie, maar misschien het nie noodwendig so nie, maar wees maar net voorzichtig daarvoor, as jy in een salon deel neem, as sou jy die achtergrond dalk gemanipuleer het om so donker te kom. Ek soek 'n been, het 11 gekry. Dit is goud vir 'n 2-ster werker, baie geluk, Wilmar Houg. Ek soek 'n been, baie mooie backlighting op die hyena, ek hou van die manier wat ek kyk, die stapie, goeie lig op hom, ek hou daarvan mooi uitgevoer. Giants Feast, Scott 13, it's your M for a 5-star worker, well done Renata Ewald. Dit is een foto met baie impak, die close-up van die olifant, die textuur op die vel is baie mooi, selfs op die tand, alles in focus wat nodig is, baie impak, ek hou hiervan, mooi raak gesien. Satisfied Heron, score 12, it's gold for a 5-star worker, well done Gerard Geldenhuis. Hier is ongelooflik mooi skerp foto, mooi lig op die reier en die visie en alles baie mooi skerp in focus, wel gedaan. Vang middagete het 11 gekry, dis goud vir 'n 5-ster werker, baie geluk Johan Meiburg. Vang middagete, ja die saddlebolt stalk, die visie, ek hou baie van die water wat so spat, ek denk dat dit geer erg bijdra buiten die foto, ek denk die exposure redelijk goed hanteer, die witte is, denk ek is nie oorbelig nie, mooie detail in die swart, en die kleren is baie mooi saturated, wel gedaan, ek hou daarvan. Rooibors suikervoel het 11 gekry, dis goud vir 'n 3-ster werker, baie geluk Anton Pieters. Rooibors suikervoel, die kleure in die foto is baie mooi, die rooi en die geel wat mekaar goed komplementeer, ek hou van die diagonale lyn waar die takkies vorm wat hy op sit, en goeie kompositie, mooi groot in die formaat, regtig goed uitgevoer, baie mooi. Krein, scored 11, it's gold for a 5-star worker, well done, Sadie Glibbery. Ek dink dit is toch meer een reie, dit is een krein, maar dit mag nog nie saak nie. Die mooi lig en skerp oog, mooi lig op die kopgedeelte, rondom die lyfgedeelte, vooral hier rondom die nek, en die swart band wat oor die fotokie loop, vorm daar iets wat van die heilig, en ek lyk of daar ook een bykie manipulatie plaasgevind het, wat ook nie so baie suksesvol was nie, kyk maar nie daarvoor, maar hy vorm definitief heilig rondom die lyf van die reie daar so, maar die achtergrond mooi te focus uit, en exposure is ook goed hanteer. Gray Herenhoof Catch, Scott 13, it's a CRM for a 5-star worker, well done Segwart Graupner. Ja, ongelooflike lig, magic light, gou lig, die paddaatjie baie mooi skerp, exposure is spot on, wel gedaan, ek hou baie hiervan, dis 'n uitstekende foto. Bruinkop Visvanger het 12 gekry, dis goud vir 'n 5-ster werker, baie geluk Charles de Weer. Mooi groot in die formaat, achtergrond baie mooi het focus uit, daar blou lig, en daar is iets wat van, daar is een bykie noise, vooral in die donker gedeeltes onderkant die stokkie, maar mooi lig in die oog en goed uitgevoerd, mooi raak gesien. Jagluiperd het 10 gekry, dis silwer vir 'n 5-ster werker. Ja, Glypert, selfs een bykie lig in die oor, op so bewolkte dag, ek hou van die aksie wat plaas van, die been in die lig, en ja, mooi raak gesien. Brown, scored 11, it's gold for a 5-star worker, well done Karen Kroek. Brown, ja die visvangerkie is ook baie mooi beliggies, het lyk ook soos 'n bewolkte dag of in die skaduwee, maar die onderskeid is in die onderwerp in die agtergrond is baie goed, baie mooi detail in die veerkies en mooi raak gesien en goed afgeneem. Petit, score 10, it's gold for a 4-star worker, well done Leonie Brits. Ongelooflik skerp en het ook mooie story wat vertel word, die samsmelt met die achtergrond en mens mis baie keer die kleiner boksoorte in die woldtuin en ek dink die outeer het baie goed gedoen om hom raak te sien en is baie goed afgeneem, wel gedaan. Clash of Horns, score 10, it's silver for a 5-star worker.
Lyk nie vir te ernstig is nie, maar hulle meet 'n bietjie kragte. Ek dink die bok aan die regterkant se oog is vir my baie mooi skerp. Die leen aan die linkerkant is dalk 'n bietjie sag of dalk is dit 'n bietjie beweging. Nie seker nie, agtergrond mooi het fokus uit en ook 'n foto wat mooi storie vertel. Ek dink die bok aan die linkerkant met die wat 'n bietjie sag is, trek dalk 'n bietjie van die aandag af, maar goed raak gesien. This photo called The Giant Feast scored 13 ITCRM for a 5-star worker by Renata Ewald. This photo was voted as the best in section for Color Nature.